Shalom maatjies, baie welkom by Storietyd saam met my Juffrou Jolie. Vandag reis ons verder deur die Bybel. Maar ons moet eers stop en bid. Maak toe julle oogies. Papa God, baie dankie vir Storietyd. Dankie dat ons meer van u woord kan leer. Help ons om elke les wat in elke storietyd is mooi te verstaan en vir ander maatjies van u te vertel. In Jesus naam. Amen. Vandag se storie gaan oor die skaapwagters se besoek aan Jesus. Toe Jesus gebore is, was daar skaapwagters in die veld wat besig was om hulle skapies op te pas. Skielik het daar 'n helder lig in die lug verskyn en daar staan 'n engel. Die engel het gesê hulle moenie bang wees nie, want hy bring vir hulle goeie nuus. In 'n krib in Bethlehem is daar vir hulle 'n verlosser gebore. Tot 'n engelekoor verskyn en saam met hulle gesing: Ere aan God in die hoogste hemele en vrede vir almal op aarde. Hulle het haastig na Bethlehem gegaan en so waar, in 'n krib binne in 'n stal kry hulle vir baba Jesus, sy pappa Josef en sy mamma Maria. Die skaapwagters was so opgewonde, hulle het vir almal vertel van baba Jesus wat gebore is, wat hulle gesien het. Hulle het al die pad terug veld toe God geloof en geprys. Die les van die storie is, ons moet altyd gehoorsaam wees. Hulle het gedoen wat die engel en God gesê het en baba Jesus se goeie nuus versprei. Onthou asseblief, Juffrou Jolie en Kie wil graag haar poppe bring en by julle skool, kerk of kleuterskool kom kuier om meer Bybelstories vir julle te kom vertel. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons weer verder deur die Bybel reis.